Soms oorweldig hierdie wêreld ons. Soms is daar uitdagings en dinge wat gebeur waar ons voel of ons net nie voorkom nie of daar iets anders is wat beheer het oor ons lewe. Baie keer voel dit vir ons asof ons lewe 'n gejaag na geld is, want dit beheer ons lewe. Iemand anders, ons werk, ons werkgewer, ons beheer, want ons jaag om slegs daardie take af te handel. Soms voel ons of die skole in beheer is, want hulle bepaal ons dag. Daar in Markus 16 vers 19 lees ons van die hemelvaart. Maar wanneer ons daar lees van die hemelvaart, is daar iets baie belangriks wat ons nie verby moet laat glip nie. Ons lees dat Jesus gaan sit het aan die regterhand van ons Vader, van waar hy sal regeer. Dit beklemtoon aan jou vandag, die een wat in beheer is, is jou Vader. Die een wat in beheer is, is jou Heer, wie jy getuig en wie jy bely jou Here is. Ons lewe in sy beheer. Ons lewe in sy mag en krag. En ja, die wêreld kan probeer om daardie beheer te steel, maar ons lewe in daardie beheer van ons Heer. Mag jy dit vandag ervaar, dat jy lewe in sy beheer en nie in die wêreld nie. Maak jou los van hierdie wêreld en bid sodat jy daardie beheer sal ervaar. Here ons Here, ons dankie dat ons weet ons lewe in U hand en in U beheer. Maak ons los van alles wat ons wil oorneem, alles wat ons lewens wil beheer. Laat ons nou U raak sien. U in wie se koninkryk ons lewe. Amen.